Hallo, ek is Hugo Redelinghuys en ek sit hier op Outeniqua Park, die hoofkwartier van SWD Rugby. Hier agter my is die veld waar verjaar alles gebeur het. Die SWD Arende 'n fantastiese jaar, hulle beste seker in 10 jaar. Die beker die Curriebeker eerste liga, die beker omhoog gehou. So een van hulle beste seisoene in jare. En saam met my is Rynhard van As. Hy is natuurlik die bekende hoofafrigter van die SWD Arende. Rynhard, baie welkom. Dankie vir jou tyd. Die seisoen is verby. 'n wonderlike seisoen, hoogtepunt in jou betreklike kort tyd as hoofafrigter, 'n jaar en 'n half, wat jy toe daai boedel oorgeneem het. Ek wil nie sê bankrotboedel nie. En sedert daar tot nou was die aan die einde van die seisoen staan ongelooflike sukses in 'n baie kort tyd. Ja, Hugo, nogmaals baie dankie vir die geleentheid. Dankie om weer te kan gesels en dankie ook vir julle vir die blootstelling wat julle vir ons gee. Dit is altyd belangrik, die blootstelling wat ons kry van die media. Dit is hoe ons onsself bemark. Ja, tereg wat jy gesê het, baie dankbaar, ongelooflik trots op wat ons vermag het. En soos ons baie in ons onderhoude gesê het en die spelers ongelooflik gegroei. En as 'n groep gee ons al die lof en die eer aan ons hemelse Vader. As dit ook nie vir hom was nie, dan dink ek sou ons die sukses behaal het wat ons behaal het hierdie jaar. Ja, maar tereg soos jy sê, baie trots, ongelooflik karakter wat die ouens gewys het onder moeilike omstandighede. Ek moet erken, dit was nie 'n maklike jaar vir ons nie, maar die feit hoe ons beklei het en hoe die ouetjies die veggees wat hulle getoon het, en soos ek gesê, die karakter binne in die groep is net ongelooflik. Ja, en oues trots en werklik dat ons een van ons drome en ons doelwitte wat ons gestel het voor die begin van die kompetisie was om te kyk of ons die finaal kan maak en tereg om te kyk of ons die beker kan wen die eerste keer in dink ek 10 jaar se tyd. Dis reg. Ja, nee, ek moet sê ek dink min mense het gedink die Arende gaan die uitspelrondes haal, wat nog te sê van die eindstryd en julle het gewys vir jaar. En toe, ons gaan nie baie stil staan nie, die promosie-relegasie wedstryd teen die Vrystaat Cheetahs, natuurlik, almal het geweet gaan 'n redelike stywe bult wees, want hulle het natuurlik hulle span vol sterkte gelaai met hulle Pro 14 spelers, 2 Springbokke in die span, maar dit het nie uitgewerk nie, maar dit was 'n goeie proesel van hoe lyk rugby op 'n ander vlak. Ja. Nee, definitief, Hugo, soos ons geweet het van die begin af, daar's baie op die spel gewees vir die Cheetahs. Hulle tereg, Franco Smit het gesê, dit is 'n maak of breek vir hulle, so ons het geweet, hulle gaan hulle bes moontlike span speel, omdat daar borge en alles betrokke is, maar vir ons ook, vir ons was daar net so baie op die spel. Ek vat net vir jou spelers, net om vir hulle daai geleentheid te bied om te kyk, om te kwalifiseer vir die Premier Divisie, en dan gaan daar vir jou ongelooflike geleenthede en ander deure oop ten opsigte van daai vlak wat jy kan meeding. Maar ons het geweet, dit gaan moeilik wees, maar nog steeds, ek dink as ou kyk na die wedstryd, daar's oomblikke in die wedstryd gewees, toe ons die geel kaart gekry het, dit is moeilik, dan is jy dadelik op die agtervoet teen daai kwaliteit of daai kaliber spanne, so ons is toe, dink ek in daai periode van 10 minute het hulle toe 17 punte aangeteken, so dit is bitter moeilik, maar soos ek ook sê, oomblikke in die wedstryd het ons ook kansse gehad, en wat verblydend is hier, en dit wys net wat se goeie span, en wat se ongelooflike groep spelers is, die hulle nooit gaan lê nie, die veggees was daar, soos wat dit was in die eerste divisie, ons het kansse gehad, ons het teen Pro 14, en soos jy sê, teen Springbokke wat van die bank af opgekom het, was ons werklik kompeterend gewees, en ons was nie verneder gewees nie, en daarvoor het ek ongelooflike respek vir my spelers, en hier die groot ding was oor, ons het 2 van ons sleutelouens verloor in daai week, Wynand Grasman wat uit was met 'n besering, en ons het, wie was die ander ouetjie nou gewees? Lieten Eksteen, al 2 sleutelspelers, en ons het nie die diepte om daai kaliber spelers sommer net te kan vervang in 1 week nie, waar die Cheetahs het daai leekse van 'n groep spelers, soos ek sê, hulle het Springbokke gehad wat van die bank af kon opkom, maar
nog steeds. Ek haal my hoed af vir ons spelers en die wyse hoe ons gebly beklei het en nooit gaan lê het. Ja, jy weet Rynhard, ek was nou bevoorreg, die koerant het my opgevlieg en ek het nou maar agter die pale gestaan en kyk maar jy volg die wedstryd. Ek dink die belangrikste is met daai promosie-legasie. Ek dink mense moet eerlik wees, die Arende is nog nie 100% op daai vlak nie. Ons het nie dieselfde hulpbron nie, maar die ouens is nie verneder nie. Dit soos jy het gesê het, goeie veggies in die dag. Arende is nie verneder nie. En in die mense in die Suid-Kaap se oë is hulle nog steeds wenners, want hulle het in elk geval die eerste liga en dit was julle eerste doelwit, dit is bereik. So is fantasties. Dis 'n fantastiese platform om van te bou. Nou, die toekoms. In die stadium wat ons kykers seker al weet is dat julle kontrakte, al die spelers, die afrigtingspan het geëindig einde Oktober. Doef. So julle sit nou by die huis, ek sê nou werkloos en wag om te kyk wat gebeur. Wat is die pad vorentoe nou? Ja, Hugo, soos ek sê, seker een van my hoogtepunte van my loopbaan as afrigter en ek dink as speler was hierdie die ultimate gewees, is om in 'n kwessie van binne 'n jaar en 'n half, maar so kan ek ook tereg sê, soos wat dit 'n hoogtepunt vir my was, so is dit ook op die oomblik grootendeels vir my 'n teleurstelling, want om te dink dat op die oomblik sit ons as wenners, maar dan met daai onsekerheid van die pad vorentoe, die toekoms as gevolg van die finansiële situasie van SA. Want julle kan nie nou, nie een van die spelers het 'n kontrak nie, nee. Ja, nee, julle kan nie kontrakte sluit nie. Ons het hulle nou huis toe gestuur. Hulle is nou op 'n rusperiode, op 'n breek, maar met die sleg ding dat daar's nog nie sekerheid en daar's nie finaliteit ten opsigte van wat gaan die 2 maande gebeur nie. Ek weet nie. So, maar ons wag, ons was proaktief, ons het 'n plan in plek, ons het 'n voorstel ingesit na die president en die uitvoerende bestuur ten opsigte van kyk of ons nie die kern van ons groep kan behou wat ek dink ontsettend belangrik gaan wees as 'n mens vat hoe goed ons gedoen het en Want ander unies gaan nou, kyk, hier is die ouens wat gewen het, eerste liga. Wow, daar's 5-6 ouens wat ek dink daar's al reeds sprake van 'n unie wat al reeds gekyk het na spelers om vir hulle kontrakte aan te bied. Nee, definitief, Hugo. Ek dink dit is altyd die sleg en dis altyd die risiko waarmee jy sit. Jy wil goed doen en wat ons tereg behaal het vir die jaar, maar as jy goed doen in 'n kompetisiereeks en jy's 'n kampioen, dan definitief gaan hulle kom en van jou top en jou kern ouens gaan hulle probeer wegrokkel of probeer kry en dis nou wat gebeur het. So ek verstaan 6 van ons top ouens is aanbiedings gemaak van ander unies af. Ja, en dis moeilik. Jy as afrigter wil nie daai spelers verloor nie, maar jy wil ook nie in so 'n speler se pad staan. Natuurlik, waar hy 'n geleentheid kan kry om te kan ontwikkel en verder te kan gaan in sy loopbaan nie. So maar die sleg is, nou moet jy weer van voor af begin, verstaan? Dit het ons nou 10 jaar gevat om te kom waar ons nou was, so ou wil bitter graag hê dat ons met die kerngroep kan voortgaan en wat 'n ongelooflike span gaan ons nie dan wees in volgende jaar en miskien die jaar wat kom nie. So, absoluut, soos ek sê, ons het wondere vermag met die ouetjies binne 'n jaar en 'n half. As 'n mens gaan kyk na die statistieke in die verlede, jou topspanne kom eers in jaar 2, 3, 4 behaal hulle met daai kerngroepe, behaal hulle die sukses wat ons nou in 'n kwessie van net so bietjie langer as 'n jaar en 'n half. Ongelooflik, So die SWD Rugby Unie sy grootste bron van inkomste is van SARO, die Suid-Afrikaanse Rugby Raad af. SARO het nog nie besluit geneem nie. Mense hoor allerlei gerugte, maar dit lyk of die begrotings, veral wat die kleiner unies betref, redelik gesny gaan word. So julle moet wag vir SARO voordat julle enige iets op pen en papier kan sit. Ja, tereg Hugo, en dit is wat dit moeilik maak en ek dink wat dit nou nog moeiliker maak is die periode waarin ons nou is, verstaan, omdat die ouetjies se kontrakte verstryk het. Ek dink die begrotingsvergadering van SA Rugby is eers 8 en 9 Desember wanneer die 7's in die Kaap is. So dit is al laat as jy jou top ouetjies wil hou en jou top ouetjies wil vasmaak. Natuurlik. Ek dink dis wat dit moeilik maak, maar
soos ek nou op die radio ook gesê het, ons president is 'n persoon wat werklik, as hy's daar vir rugby, hy's daar om te beklei, so ek glo, hulle het ook 'n plan in plek, en ons hoop en vertrou, Hugo, ons geloof en ons vertroue lê net in ons hemelse Vader, want hy het ons gebring tot op hierdie pad en so ver as 'n groep saam, so ek glo daar sal uitkoms wees, vir ons as 'n hele groep, dit sal ongelooflik wees as ons nog 'n pad kan saamstap, wat ek met my hele hart glo, en die spelers glo dit ook, weet jy Hugo, die mooi van hier, en ek het dit vir ons president en van die uitvoerende bestuur sê, geen van daai spelers wil weggaan by SWD nie. Ek dink die wyse hoe ons gegroei het, nie net as rugby speler nie, maar as mense, die karakter, hulle persoonlikhede, vir hom as mens, verstaan, ek dink hulle hele gesinne, so dit is so 'n familieatmosfeer wat ons reg gekry het die afgelope tyd, en ek moet ook erkenning gee vir my bestuurspan, die mede-afrigters, Martin de Vos, Eddie Miners, Henry Grimes, Darryl Koeries, Quentin Raal, Dr. John Beneke, Darryl Klaasen, Fijo, almal van daai ons het 'n kardinale rol gespeel ten opsigte van hoe ons hierdie groep bymekaar kan hou, en dan ongelooflike leiers in Jacques Vermaak, Elshon Bok, Wayne Wilskut, Johan Stein, Leighton Eksteen, al daai spelers wat 'n ongelooflike rol speel het ten opsigte van die sukses, en om die manne bymekaar te kon hou, vir die sukses wat ons kon bereik het. En dis wat ou graag wil hê om hulle te bou, maar as jy nie die hulpbronne het, kan jy dit doen nie. Jy weet, mense so dink dat die Arende wat nou die eerste liga kampioen is, dat daar bykomende borge iewers in die Suid-Kaap of in 'n groot dorp soos George, sou jy dink daar's 'n sonder om name te noem, ek wil nie iemand hierso nou, jy weet, soort van 'n ongemaklike situasie, maar hier sit jy met 'n kampioenspan, en dit is mos 'n guldige geleentheid om iets kleins, 'n naam op 'n trui of op 'n broekie, om te sê, man, ek gooi 'n 50 of 100.000, okay, 50.000 rand kan jy nie meer veel doen nie, nie in rugby terme, selfs by 'n klein unie, maar mense sou dink dat daar is borge wat sou belangstel, weet julle dalk van gerugte, is daar praatjies daar, want mense hoor baie goed, maar daar's niks konkreet op die tafel nie. Nee, weet jy Hugo, ek sê ten spyte van die onsekerheid en goed, en ons praat baie daaroor, borge wil betrokke raak by 'n wenspan, en ongelukkig tussen die 4 lyne moet jy presteer en jy moet die sukses behaal om wat julle nou gedoen het. Ja, om addisionele borge en goeders te kan kry. So ek verstaan ook daar's onderhandelings wat ver gevorder is ten opsigte van ouens wat wil belê en wat wil invest in SWD rugby. So ek verstaan hulle is in die finale fase van die ondertekening van die ooreenkoms. Ons hoop en vertrou dat dit binnekort gefinaliseer kan word. En ja, wat 'n ongelooflike geleentheid gaan dit vir SWD rugby wees. En dan vir die groep spelers. Ek sê vir my as afrigter gaan dit oor die groep spelers. Natuurlijk. Ek wil beklei want dit is ouetjies wat beloon moet word. Dis ouetjies wat hulle lojaliteit gewys het teenoor SWD rugby. So ek glo met my hele hart dat as die investors of die ooreenkoms gefinaliseer kan word, laat SWD net van krag tot krag gaan. En dat julle kan fokus op julle kernfunksie, dit is om die groepspeler verder te ontwikkel. Rynhard, jy het so flissies genoem, jy wil graag die kerngroep bou. Hoe groot, as jy praat van, hoeveel julle nou gekontrakteer gehad tot einde Oktober? Weet jy Hugo, ons was so 32 as ek dit reg het, die totale groep, so wat en dit sluit klubspelers in, nee? Ja, dit het almal ingesluit, so wat ook nie baie is nie, maar dit het vir ons gehelp, verstaan, as jy beserings en goed sou opdoen, was dit nog 'n bietjie, was jy nog onder druk en was die groep klein, maar om binne in daai begroting te pas en ons plan wat ons voorgelê het om te kyk om die kern te hou, dink ek het ons uitgekom op 22 of 23 spelers, waarvan 5 van daai ouetjies reeds gekontrakteer is vir 2 jaar. So in ag genome is dit maar klein, maar ten minste dit is jou kern wat jy kon behou en dit is ten minste 'n groep wat jy addisioneel kan byvoeg, maar jy weet
Dit is jou eisters en dit is die ouens wat jy Want dis waarmee jy jou span bou, nee, jy het daai ons. Rynhard, om af te sluit, die ideale situasie sou gewees het, die ouens is nou klaar, die seisoen is verby. Nou is hulle by die huis. Nou goed, daar's nie 'n kontrakte nie, maar wat sou vir jou die ideaal gestel daar was kontrakte in plek? Hoe lank sou die ouens nou gebreek het voor hulle weer begin oefen? Ja, kyk hier goed, die ideaal soos dit in die verlede gewerk het, is jy gee hulle maar na kompetisiereeks gee hulle ordentlike ruskans om te breek. Gewoonlik kyk ons so na 2 tot 3 weke wat hulle dan rus en huis toe gaan. En dan kom ons gewoonlik terug sê na daai derde week wat hulle dan begin met jou afseisoen en voorseisoen program. So dit sal die ideaal gewees het. So op die oomblik nou kan ons nog nie beplan vir die pad vorentoe en vir die toekoms nie, want ons weet nog nie wat gaan gebeur ten opsigte van die kontrakte nie. So dit is nou 'n moeilike fase waarin ons nou so almal wag maar. Almal is maar by die huise nou by hulle families en gesinne. So ons hoop en vertrou om binne sê einde van die week of sê vroeg volgende week behoort ons 'n antwoord te kry ten opsigte van die moontlike ooreenkoms wat gefinaliseer kan word. Ja, en dan kan nou terugkom en doeltreffende beplanning doen ten opsigte van jou 2019 seisoen. Fantasties. Rynhard, wel, ek kan nou nie namens die hele Suid-Kaap praat nie, maar ek dink 'n groot klomp mense sal dit wat ek sê is alle sterkte voorspoed. Ons hoop werklik hierdie die potensiële beleggers en die mense wat belangstel dat die ouens kom na die groot partytjie toe, want julle het vir jaar gewys onder jou wonderlike afrigterskap en met jou hulp van jou span dat die Arende is nou op 'n wenpad. Hulle het die liga gewen en dit kan net beter vorentoe gaan. Ons hoop regtig waar as daar borge en maatskappye buite is op watter vlak ook al wil betrokke raak, asseblief mense, die Arende het hulle kant gebring. Ek dink dit is tyd dat ons in die Suid-Kaap hulle ondersteun en nie net om hande te klap of die wedstryde by te woon nie, maar op 'n finansiële gebied sodat ons kan seker maak die Unie bly sterk, hulle bly mededingend en hulle éventueel kry dit reg om in die Premierliga van die Karibeker te speel. Baie dankie, Rynhard, baie dankie. Groot waardering en sterkte. Ek wil net nogmaals baie dankie sê en dankie vir almal se ondersteuning. Ek dink die toeskouers was ongelooflik daai finaal. As mens kan kyk hoe vol die paviljoen was. So almal wat ons deur die jaar by die Arende gestaan het, daar was moeilike tye. Ons het nog steeds ons loyale ondersteuners gehad. Die naaste families, die geliefdes en die gesinne van die spelers en die bestuurspan en dan ook ons personeel en ons president en uitvoerende bestuur. Ons wil net nogmaals baie dankie sê en as dit nie vir hulle ondersteuning was, ook nie sou ons gewees het waar ons vandag is nie. So nogmaals dankie en ook soos ek gesê, dankie vir julle vir die blootstelling wat ons kry, die bemarking en alles. En ek wil saam met jou stem. Ek wil pleit en vra asseblief as daar iemand is wat ons kan ondersteun met addisionele borgskappe. Ek dink dis nou die tyd en die spelers en die span verdien dit. So nogmaals van my kant af baie dankie en groot waardering vir alles. Baie dankie. Lekker rus. Dankie.